2025. Jy het soos 'n dief in die nag gekom om te steel, te slag, te verwoes. Steel. Jy het nie net gesteel nie. Jy het my vertroue, veiligheid en stilte weggeraap. My siel geskaad, maar nie geknak nie. Dis wêreldsgoed, verwoes. Diep spore in my groentetuin getrap. Vernietig is die vrug van my arbeid. Boomtakke is gestroop waar daar eers vrug en belofte was, en daarmee saam het iets in my hart geskeur, maar nie geknak nie. Dis wêreldsgoed. Geslag. Jy het my lewe aangeval met 'n skêr, met geweld, met vrees wat asem steel, met bloed wat herinner dat ek sterflik is. My hart het gebreek, maar nie geknak nie. Dis wêreldsgoed. Jy het my gedwing om te laat gaan. My huis, my droom, 'n plek wat eens my toevlug was. Jy was wreed. Maar jy het my nie vernietig nie, nie geknak nie, want dis wêreldsgoed. Onder die hand van my herder, my rots en my toevlug, het ek jou oorleef. Jy was die jaar van verlies, maar nie my einde nie. Ek sou wanhoop gehad het as ek nie in Jesus geglo het nie. Ek het nie geknak nie, want dis wêreldsgoed. Ek sal in God se goedheid glo en hom vertrou, ongeag wat ek in 2026 mag trotseer. Want 2025 het my geleer, alles is net wêreldsgoed. Geskryf deur Elise Ehlers, gelees deur Margaret.